Ons visie is om minderbevoorregte lede van die gemeenskap te bemagtig deur hul fisies en geestelik te voed en deur dit die liefde van Jesus te bring. People say the time will heal, but you know they just don't feel what you feel. Come on, Israel. And times are hard, but God is so good. He's never failed you and He said He never would. Oh, He sees your tears, sees your tears, yeah. He finds your fears, yeah. Hold on, help is on the way, yeah. Help is on the way. You say you never believe, you won't forsake. Stay strong, help is on the way. Reach out and take His hand. En ons wil vir julle baie baie dankie sê vir al die kere. En hulle het gevra dat julle wat nodig het, dat julle gaan kry vir julle. Wanneer het jy die pop gekry? Draai sy gesig, nee. Emma. Ag, dis beautiful. Het jy al 'n naam gegee? Emmy. Emmy. Gee haar snoep op haar kop toe. Ag, sy moet mooi kyk na haar, hoor. Ja. Yeah. En wat is jou naam? Emmy. Ook Emmy. Ja. Nou jou babietjie se naam ook Emmy. Ja. Dankie Emmy, hoor. Okay. Dankie Jesus, baie dankie vir u liefde. Want dit is u liefde wat ons nader aan mekaar gaan trek. Dit is u liefde wat ons uit hierdie ballingskap waarin ons nou is sal bring. Want dit is u liefde wat vir ewig is. Baie dankie vir daardie groep mense. Vir hulle met die motorfietse, vir hulle in hierdie gemeente. En ons vra o Vader, seën hulle. Seën hulle duisendvoudig in die werk wat hulle doen. Want U het gesê, wanneer iemand se wil gerig is om die kinders te help, dat U daardie wil nog sal versterk met goeie gawes. Matteus 25:40. Dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broers vir my gedoen het, het julle dit aan my gedoen.